Goeiemôre broers en susters, baie welkom hierso by ons vanoggend. Dis ons eerste poging om 'n aanlyn erediens te hou. So ons wil ook maar vir julle vra, wees maar geduldig. Ek weet nie wat die klankkwaliteit gaan wees en al daardie dinge nie. Maar ons sê welkom aan al ons lidmate van die Gemeente Kerk in Tambo Noord en ook van lidmate van ander gemeentes wat inskakel. Baie welkom aan julle. En ons glo en vertrou dat te midde van al die uitdagings dat die Here ook hierdie ontmoeting sal gebruik en dat elkeen ook sal beleef dat dit 'n ontmoeting met die Here is en dat ons sal groei in ons geloof saam in hierdie oggend. Ons vra dat julle saam met ons sal bid ook en die reis saam met ons sal geniet. Laat gerus vir ons boodskapies op YouTube of op ons webtuiste om vir ons kommentaar te gee. Kyk wat ons kan verbeter. Ons begin ons ontmoeting met die Here vanoggend deur ons afhanklikheid aan hom te bely. Ons doen dit met die woorde van Psalm 121 vers 1 en 2. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Amen. Kom ons loof die Here nou saam. Ons sing Psalm 146 vers 1, vers 3 en vers 5 en direk daarna gaan ons saam ons geloof bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enigste gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die lyding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader. Vandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk. Die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes. Die opstanding van die liggaam en die ewige lewe. Amen. Ons luister nou na die eise van die Here uit die mond van Jesus Christus self in sy bergrede uit Matteus 6 vers 1 tot 4. Moenie julle godsdienstige pligte in die openbaar nakom om deur mense gesien te word nie, want dan kry julle geen beloning van julle Vader wat in die hemel is nie. As jy byvoorbeeld armes help, moet dit nie uitpas sy nie. Dit doen die skynheiliges in die sinagoges en op straat, sodat mense met lof van hulle kan praat. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Nee, as jy iets vir die armes gee, moet jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie, sodat jou goeie daad verborge kan bly. Jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. In hierdie gedeelte van sy bergrede, begin van Matteus 6, praat Jesus van godsdienstige pligte wat ons moet nakom. En die eerste daarvan is die hulp aan armes.
En dis iets wat nogal omstrede geraak het nou in hierdie tyd van COVID-19. Iets wat gelei het tot magsmisbruik van die owerheid se kant af, iets wat gelei het tot hofsaake. Maar Jesus gee vir ons 'n ander perspektief op hierdie saak. Hy sê, ons hulp aan armes is iets wat in die geheim moet gebeur. Jou linkerhand moenie weet wat jou regterhand doen nie. Op die ou einde is dit nie 'n saak vir owerhede of vir howe nie, maar iets wat elke gelowige uit sy hart uit moet doen, sonder om te hoop dat mense hom daarin gaan raak sien. Kom ons antwoord op hierdie eise van Jesus Christus en ons sing saam Psalm 40 en ons sing daar vers 8. En daarna gaan ons saam bid. Almagtige Vader, ons dankie dat ons hier saam kan wees, al is dit nie liggaamlik nie, maar saam gebind ook deur die bande van 'n ware geloof. Vader, ons wil vra dat U ons sal lei, ook nou as ons luister na U woord, seën die verkondiging van U woord, seën dit wêreldwyd, gee dat U woord sal verklink en weer klink en dat dit sal groei in die harte van mense soos saad wat in vrugbare grond geplant is. Ons vra dit van U in Jesus se naam. Amen. Ons skriflesing vanmôre is uit Johannes 3 vers 1 tot 21. Daar was 'n man met die naam Nikodemus. Hy het aan die party van die Fariseërs behoort en was 'n lid van die Joodse Raad. Eendag het hy na Jesus toe gekom en vir hom gesê: "Rabbi, ons weet dat U 'n leermeester is wat van God af gekom het, want niemand kan hierdie wondertekens doen wat U doen as God nie by hom is nie." Daarop sê Jesus vir hom: "Dit verseker ek jou, as iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie." Nikodemus vra hom toe: "Hoe kan 'n mens gebore word as hy 'n ou man is? Hy kan tog nie 'n tweede keer in sy moeder se skoot kom en gebore word nie." Jesus het geantwoord: "Dit verseker ek jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy nie in die koninkryk van God kom nie. Wat uit die mens gebore is mens, en wat uit die gees gebore is gees. Moenie verbaas wees dat ek vir jou gesê het, julle moet opnuut gebore word nie. Die wind waai waar hy wil, jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar hy vandaan kom en waar hy heen gaan nie. So gebeur dit met elkeen wat uit die gees gebore is." Nikodemus vra hom toe: "Maar hoe is dit moontlik?" En Jesus antwoord hom: "Jy is die bekende leermeester van Israel en jy verstaan dit nie? Dit verseker ek jou, ons praat oor wat ons weet en ons getuig oor wat ons gesien het, en tog aanvaar julle nie ons getuienis nie. Ek het julle van die aardse dinge vertel en julle glo dit nie. Hoe sal julle glo as ek vir julle van die hemelse vertel? Niemand op die aarde was al in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel gekom het, naamlik die Seun van die mens. Moses het die slang in die woestyn hoog op 'n paal gesit. So moet die Seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, die ewige lewe kan hê.
God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat aan hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Wie in hom glo word nie veroordeel nie, wie nie glo nie is reeds veroordeel, omdat hy nie in die enigste seun van God glo nie. En so kom die skeiding. Die lig het na die wêreld toe gekom, en tog het die mense eerder die duisternis as die lig liefgehad, want hulle dade was sleg. Elkeen wat kwaad doen haat immers die lig en kom nie na die lig toe nie, sodat sy dade nie aan die kaak gestel moet word nie. Maar wie volgens die waarheid handel, kom na die lig toe, sodat dit duidelik kan blyk dat sy dade in gehoorsaamheid aan God gedoen is. Ons kernvers uit hierdie gedeelte met die oog op die prediking is dan vers 16. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat aan hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Voordat ons oorgaan tot die prediking, kom ons sing saam uit Skrifberuiming 1:3. Ons sing daarso vers 1 en vers 3. Skrifberuiming 1:3 vers 1 en vers 3 voordat ons saam die woord van die Here oordink. In die stemboodskappe wat ons deur die gemeente versprei het ons reeds gesien dat Nikodemus, dit is 'n Fariseer en lid van die Joodse Raad, in die nag na Jesus toe gekom het, in die donkerte na die lig toe, en met hom kom gesels het en vir hom gevra het oor die wondertekens wat hy doen en gesê dat hy weet dat hy van God afkom. En dan kom Jesus in sy antwoord op 'n verrassende manier en hy praat nie oor sy wondertekens wat die mense reeds gesien het nie, hy praat oor die groot wonderteken, die weergeboorte wat lewe uit die dood in die harte van sondige mense wek. En wanneer Jesus klaar aan Nikodemus die weergeboorte verduidelik het, dan vra Nikodemus die vraag, maar hoe is dit moontlik? Om eintlik daarmee te vra, maar hoe kry ek die weergeboorte? Hoe kan dit gebeur dat 'n sondige mens weergebore word deur die Gees? En as sy antwoord verduidelik Jesus aan Nikodemus die evangelie. Hy sê dus daarmee dat die evangelie eintlik nodig is vir die weergeboorte om plaas te vind. Die woord van God moet gesaai word in die harte van mense en dan maak die Heilige Gees dit moontlik deur die verandering van hart dat hierdie woord in die harte van mense kan groei. En Jesus verduidelik die evangelie op verskillende maniere. Ons het reeds ook gesien in 'n stemboodskap dat hy die Ou Testamentiese beeld van die koperslang gebruik, waarin hy dan sê dat soos die slang verhoog is, moet die seun van die mens ook aan die kruis verhoog word. Mense moet in die geloof na hom opkyk as gekruisigde, om so dan verlossing te ontvang en in die weergeboorte maak hierdie geloof dus dan moontlik. Vandag kyk ons na Johannes 3 vers 16.
volgende gedeelte van hierdie verduideliking van die evangelie aan Nikodemus. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Baie mense het al oor hierdie gedeelte gepraat en geskryf, en dan het hulle ook gesê, dat het eintlik moeilik is om oor hierdie gedeelte 'n preek te maak, want eintlik sê hy alles wat nodig is, eksplisiet reeds vir ons. Maar ons gaan volgende probeer om 'n bietjie oor hierdie gedeelte na te dink, en ons gaan dit aan die hand van 4 punte doen. Ons gaan kyk na die stryd tussen lig en duisternis aan die hand van hierdie vers van Jesus Christus, Johannes 3 vers 16, en ons gaan na 4 punte kyk. In die eerste plek, die son is die groot bron van lig. In die tweede plek, die sonstraal wat lig na ons toe bring. In die derde plek, die oog wat die sonstraal raak sien. En dan gaan ons eindig dit te praat oor mense wat nou lewe in die lig. Wanneer ons kyk na Johannes 3 vers 16, dan sien ons, Jesus begin hierdie vers met die woorde, God het die wêreld so lief gehad. En ons kan dus sê, die liefde van God is die groot son wat afskyn op mense. Maar, dit is baie belangrik om raak te sien, dat Jesus hier nie sê, God het mense so lief gehad, of God het gelowiges so lief gehad. In die verlede het baie mense al hierdie gedeelte geskryf, en dan het hulle gesê, eintlik moet elke ou wat hierdie gedeelte lees, sy eie naam hierin sit. Ons sal byvoorbeeld dan sê, God het vir alwyn so lief gehad, dat hy sy enigste seun gestuur het. Maar dit is eintlik so 'n bietjie 'n misverstaan van hierdie teks. Die woord wat hier gebruik word deur Jesus, is spesifiek die woord wat wys op Jesus, of op God se totale geskape werklikheid. God het sy skepping, die wêreld, so lief gehad, dat hy sy seun gegee het. Hierdie liefde van God vir sy skepping word al in Genesis 1 duidelik. Ons sien in Genesis 1 dat God na sy skepingswerk kyk elke dag, en dan sê hy, dit is goed, dit is goed, dit is goed. En dan in vers 31, nadat hy die mens gemaak het, dan staan hier, toe het God gekyk na alles wat hy gemaak het, en dit was baie goed. Dit het aand geword, dit het môre geword, dit was die 6de dag. Met ander woorde, die mens as die hoogtepunt van die skepping, maak God se skepingswerk wat klaar goed was, baie goed. Die mens maak die skepping iets unieks. Die beeld van God as kroon van die skepping, maak dat God na sy skepingswerk kyk, en 'n gevoel van liefde wel by hom op. Hy sê, sy skepping is baie goed. Maar dan kom die probleem, Genesis 3, die sondeval. God se skepingslig hou aan skyn, hy is steeds lief vir sy skepingswerk. Maar die sonde bring eintlik duisternis tussen God en die mens. Net soos die son in die nag nog steeds skyn en vir ons die maanlig gee, het God se liefde nie opgehou nie. Maar die mens se sonde het die hele skepping verduister, sodat ons die liefde van God net nie meer kan sien nie. Ons lewe in die duister, al hou God se liefdeslig aan skyn. En daarvoor gee God 'n sonstraal. Johannes 3 vers 16 sê verder, God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het. En dit is wat Jesus Christus doen. Jesus Christus is die sonstraal wat die liefde van God indra in die wêreld in. En so kom die sonlig na ons toe. Soos Johannes 1 vers 9 sê, in 1 vers 9 en 10 sê, die ware lig wat elke mens verlig, was aan kom na die wêreld. Jesus Christus is hierdie ligstraal wat die groot liefde sondig van God indra in hierdie wêreld in. Maar daar is ook 'n probleem. Hy was in die wêreld, maar die wêreld het hom nie erken nie. En soos dit vandag nog, die hele wêreld vier Kersfees, koms van Jesus Christus na die wêreld toe,
Maar as dit kom by Paasfees, Jesus Christus wat vir ons gekruisig is, Jesus Christus wat vir ons die dood oorwin het en opgestaan het uit die dood, dit het vir mense nie meer betekenis nie. Sonstraal het gekom, maar die donkerte verblind mense steeds tot vandag toe, om hierdie werk van die sonstraal te ken en te kan erken. Maar daarvoor het God se genade nog verder gegaan. Johannes 3 vers 16 sê, God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie. Die wat in hom glo, geloof is die oë wat die Here vir ons gee. Die geloofsoog bring ons daartoe om die duisternis te oorwin, die lig van Jesus Christus, sy verlossingslig raak te sien. Met oop geloofsoë besef ons nou die liefde van God. Die liefde van God vir sy geskape werklikheid groei in ons harte. En word hierdie ware geloof ook omgeskakel tot wederliefde, sodat ons God en ons naaste werklik kan lief hê. So kry nie net Kersfees die koms van Jesus Christus nie, maar ook Paasfees, die kruisiging en die opstanding van Jesus Christus, van ons werklikheid, van ons deur die geloof in ons harte kan beleef. Ons kan die lig omhels en meer as dit, ons kan ook in die lig lewe. Johannes 3 vers 16 sluit af deur te sê, God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. En so sien ons, bring Jesus Christus eintlik 'n skeiding in die wêreld. 'n Skeiding in die wêreld wat eintlik 'n grens stel tussen die wat weergebore word en die wat nie weergebore word nie, die wat die geloof as 'n gawe ontvang en die wat nie die geloof as 'n gawe ontvang nie. Die kruis van Jesus Christus word dus eintlik 'n skeiding tot in ewigheid. Aan die een kant, die wat nie glo nie, hulle sal verlore gaan. En aan die ander kant, die wat wel glo, sal die ewige lewe hê. Soos Jesus net hierna sê, Johannes 3 vers 19 tot 21, en so kom die skeiding. Die lig het na die wêreld toe gekom, en tog het die mense eerder die duisternis as die lig lief gehad, want hulle dade was sleg. En kyk dan na die skeiding. Elkeen wat kwaad doen, haat immers die lig en kom nie na die lig toe nie, sodat sy dade nie aan die kaak gestel moet word nie. Met ander woorde, die wat nie die geloofsoë het en die lig sien nie, hulle lewe steeds in die duisternis. Maar dan, wie volgens die waarheid handel, kom na die lig toe, sodat dit duidelik kan blyk dat sy dade in gehoorsaamheid aan God gedoen is. Die wat die geloofsoë ontvang het, lewe dus nou in die lig. Dink aan 'n reisiger wat op 'n donker pad besig is om te reis. En hy sien 'n plaashuise lig daar in die verte. Gaan dit sy pad verlig? Nee. Om jou pad waarop jy is te verlig, moet jy die lig by jou hê. Om regtig in die lig te wees, moet jy na die lig toe gaan. En dit is soos die wat weergebore word en die wat die geloof ontvang. Dis is hulle lewe. Hulle gaan lewe by die lig. En hierdie lewe in die lig is 'n ewige lewe. Maar dis nie 'n ewige lewe wat ver lê en wat eendag begin nie. Dieselfde Johannes skryf in sy eerste brief, 1 Johannes 5 vers 13, hierdie brief skryf ek vir julle sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, julle wat in die Seun van God glo. Sien julle nie, die ewige lewe sal kry eendag nie, julle het hom nou reeds, ons lewe nou in die lig, en hierdie lewe in die lig sal in ewigheid nooit ophou nie. Jesus sê, Johannes 8 vers 12, ek is die lig vir die wêreld, wie my volg sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Jesus Christus is die lig, wie in hom glo en wie naby hom lewe, wie sy voorbeeld volg hier op aarde. Lewe nou in die lig,
maar ook tot in ewigheid. En dan sê Jesus hierdie verstommende ding. Matteus 5 vers 14 tot 16. Julle is die lig vir die wêreld. Sê julle, ek is die lig vir die wêreld, maar ook julle is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstaander. En dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so vir die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien, julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Jesus Christus is die lig vir die wêreld, want die wat in hom glo, word ook lig vir die wêreld. Ons moet ons lig in hierdie wêreld laat skyn. En dit bring vir ons by 'n werklike nuwe verstaan van Johannes 3 vers 16. Kom ons kyk weer na die teks. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat aan hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Ons behoort nou iets raak te sien van die implikasie van hierdie teks. Hier staan nie, God het jou wat gered word so lief gehad, dat hy sy seun gestuur het, hy het die wêreld so lief gehad. Dis ons verlossing. Die feit dat ons in Jesus Christus glo, moet 'n verskil maak in die wêreld. Ons wat glo in die lig, word die lig. En ons moet dus die duisternis in hierdie wêreld verjaag. En dis 'n groot vraag wat elkeen van ons moet dit vir onsself vra, ons moet ons hiermee konfronteer. Hoe word die liefde van God vir die wêreld sigbaar? Deur die feit dat jy glo, dat jy die ewige lewe het. Wat beteken die feit dat jy in die lig van God se liefde lewe as gevolg van die ware geloof? Wat beteken dit van die wêreld wat in donkerte is? En om hierdie vraag vir onsself te beantwoord, gaan ons vanmôre na 3 toepassings kyk. In die eerste plek, die verkondiging van die evangelie. Moet mense oor die woord van God praat. Vir ons eie kinders, om hulle groot te maak, is met die woord van die Here. Om Jesus Christus as die gekruisigde bekend te maak in die donker wêreld, want hy is die lig wat God se liefde ingedra het. Sonder hom bly ons in die duisternis. Is jy daarmee besig? Is jy besig om te getuig van Jesus Christus? Terwyl ons aan ons huise vasgekluister is, doen jy dit vir jou kinders? Doen jy dit vir jou man? Doen jy dit vir jou vrou? Doen jy dit in die dinge wat jy elke dag op Facebook sit? Getuig dit van negativiteit? Of is jy ook op Facebook besig om 'n voorbeeld vir die wêreld te stel van die lig van Jesus Christus waarin jy lewe en wat jy self is? Volgende voorbeeld. Hulp aan armes. Soos ons reeds gesien het, dit is iets wat omstrede geword het in hierdie tyd. Maar dit is iets wat ons elkeen uit liefde moet doen. Ons moet besig wees om armes te help. En dit gaan veral in hierdie tyd en na hierdie tyd gaan dit so belangrik wees. Die hulp wat gelowiges gee vir die mense in die wêreld. Omdat daar baie armoede gewees, daar gaan baie hongersnood wees en dit voorspel baie mense. En ons as gelowiges sal hierin 'n verskil moet maak. En dan ook die natuur, dis ook iets wat baie gepraat oor word. Mense wat sê, hoe hulle sien die natuur kry weer lewe deur die onaktiwiteit van mense. En dis vir ons 'n vingerwysing. Ons moet ook op 'n nuwe manier begin om God se wêreld op te pas. Kom ons sluit af deur net weer te kyk na Johannes 3 vers 16 in sy geheel. God het die wêreld so lief gehad, wat vir ons sê, God is die groot bron van lig. Hy het sy eie seun gegee om hierdie lig na ons toe te dra, soos 'n sonstraal. En die wat glo, is die wat die oë kry, om regtig waar hierdie sonstraal te omhels, en in hierdie lig te lewe. En hierdie lewe in die lig begin nou, maar dit is 'n lewe tot in ewigheid. Kom ons bid saam. Almagtige Vader, ons dankie dat ons in hierdie moeilike omstandighede tog nog die woord kon verkondig. En ons wil bid dat die woord nou sal dit wortel skiet in ons harte opnuut in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, daar is 'n geleentheid vir kollekte. Ons
Wysier het ons diakonie se rekeningnommer en ook ons SnapScan fasiliteit. So ons vra dat julle dit asseblief sal doen, ook in hierdie tyd soos ons nou gepraat het oor die diens van barmhartigheid, wat die diakens veral 'n groot rol mee speel, wat baie nodig gaan wees ook vir 'n onbepaalde tyd wat kom. Ons wil regtig vra dat julle met oop harte en oop hande ook sal deelneem aan hierdie kollekte. Na die kollekte gaan ons sing uit lied 329 vers 1. Ons gaan dit 2 keer sing, lied 329 vers 1, 2 keer, en daarna sal ons kyk hoe die Here ons seën en in die wêreld instuur met sy seën. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met ons elkeen. Amen. In hierdie moeilike tye wat ons nie by die kerk kan uitkom nie, kan ons natuurlik ook nie soos normaal aangaan met kassasie nie. Ons wil vra dat ons lidmate, die ouers, hulle verantwoordelikheid ook hier sal besef. Ons kerklike kassasie is eintlik maar net 'n ondersteuning van die werklike verantwoordelikheid wat ouers met hulle loopbelofte op hulle self neem. Ons wil vra dat hulle sal aangaan met die kassasie. Kyk maar na die kalender vir die les waar kinders reeds moet wees en probeer hulle so daarom op datum hou. Kontak ook jou kategeet of vir my as daar vrae is rondom die katekisasie werk. Ons vra ook die hoërskoolkinders wat nie 'n les het nie, dat hulle maar op hulle eie tyd die boekies wat hulle het deurgaan, as hulle nie die boekies saamgevat het huis toe nie, moet hulle ons maar kontak en ons kyk wat of ons 'n plan kan maak. En ek sal dan in die komende week DV met die belydennisklas dan begin aanlyn klasse hou. So om ons katekisasie te open, gaan ons nou saam sing uit Skrifgedeelte 11:2. Ons gaan daar vers 4 sing en daarna sal ons dan saam bid vir die opening van die katekisasie.
Vader, ons bid dat U ook ons verbondsopvoeding sal aangaan in moeilike tye. Seën ons ouers, seën ons kinders, Here. Gebruik ons almal tot U eer. Amen. Ons het nie vreeslik baie afkondigings gekry nie. Ons wil wel weer eens beroep doen dat ons lidmate die lief en leed wat daar is, sal deurgee vir Elma. Ons het wel gehoor dat Magda Emmenis maar 'n bietjie sukkel met haar gesondheid, maar dat sy gelukkig op hierdie stadium by haar kinders aansterk. Vra maar weer dat julle aanhou met kerklike bydraes sodat die bediening kan voortgaan, ook vir die diakonie. En ons vra ook dat die ouderlinge en diakens daarvan kennis sal neem, dat ons beplan om aparte ouderlinge en diakensvergaderings in die komende week aanlyn te hou. So enigiets is wat iemand wil hê ons moet aankondig, bring dit asseblief na Elma toe, via SMS, en ons sal ons volgende week daarin aandag gee. Baie dankie broers en susters.